Goeiemôre, het is baie lekker om vanmôre met jou te gesels. Meer as 50 dae van grendeltyd. Praat in die week met iemand dat het nou nie eens meer snaaks is nie. Dit is eintlik so 'n deel van ons lewe en die grappies droog al hoe meer op. En ons allemaal wonder waarheen, waantoe is ons op pad. Vir ons as gelowiges is dit belangrik om te sê dat ons nog glo, ten spyte van alles, dat die Here ons op hierdie pad sal lei. En een van die mooi gedeeltes vir my in Psalm 20 in vers 8 staan: sommige vertrou op strydwaans en ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. Ons plaas vanoggend op hierdie sonoggend weer ons vertroue op die Here. As ons die kers aansteek, is dit vir ons 'n simbool daarvan dat die Here die een is op wie ons in die tyd vertrou. En in ons harte glo ons iewers in die nabye toekoms gaan ons terugkyk, gaan ons ook die Here se hand sien in die manier wat ons deur hierdie moeilike tyd kom. Ons gaan nou sommer net so rustig sit en 'n lied saam sing. Julle, in hierdie Pinkstertyd is ons tema vonk, vlam, vuur, brand. En ons gaan so nou en dan 'n eksperiment doen wat julle by die huis ook die ouers met kinders kan doen. Maar voor ek dit doen, net 'n paar belangrike goed. In die eerste plek is dit vir ons baie belangrik as ons met hierdie tema van vlam en vuur werk, dat dit 'n tema is of 'n simbool is wat uit Pinkstertyd uitkom. So, dit is al 'n baie ou simbool wat uit Handelinge 2 uit, dit wat wat Frans vandag gaan lees en oor gaan preek uitkom, dat die tonge, dat die tonge soos vuur gekom het met Pinksterdag. Die tweede ding wat vir ons belangrik is, is om te sê dat terwyl ons met vuur werk en met vlam en vonk, is dit vir ons belangrik om te sê dat ons besef baie mense het al deur vuur seer gekry en gebrand en daarom is dit vir ons baie sensitief om met hierdie tema te werk vir die volgende week met Pinkster. En dan wil ek ook sê, ouers en kinders, kinders, as jy vandag hier kyk, dit wat ons nou vandag hier gaan doen, moet jy asseblief nooit op jou eie doen nie. Ek herhaal,
Het is gevaarlijk om het bij je huis alleen te doen. Jij kan het niet doen als mama en papa bij jou is, of opa of oma, of wie ook al een volwassene, en hulle vir jou sê jy mag dit doen. So wat ons nodig het vir vandagse experiment is, ek het hier een 9 volt batterij, gewone 9 volt batterij wat nog lekker sterk is, en wat jy weet goed werk, en dan het ek hier staalwol. Dis daai fijn staalwol wat mens by die winkel koop, een baie fijn staalwol, en vandag begin ons met die thema vonk. En een vonk is mos nou nog niet iets wat brand nie, dit is ietsie klein wat spring en wat de brand veroorzaak. En ek wil vandag dit illustreer. So wat ons gaan doen, as jy dit by die huis wil doen, saam met jou ouers, nie op jou eie nie, en jy sal ook sien, ek gebruik een braaier om het te doen, zodat het veilig is, dat as daar vonkies pad of iets, dat ek nie die huis afbrand nie. So wat ons wil doen, is wil die 9 volt batterij vat, wat gelaai is, my manier van toets is so, maar in hierdie virustyd moet jy dalk het nie doen nie, of tenminste die batterij laat iemand anders proe nie. En dan hou ons dit eenvoudig so en kyk wat gebeur. Hy maak klomp vonkies en as die aan en koon begin blaas, dan het ons die potentiaal dat daar meer kan gebeur. Net bietjie rustiger. Ok, dankie Stian Koon. So, vir jou wat vandag hier kyk, maats, ook, die gedachte hier is dat een klein vonkie, wat met die batterij begin het, die moontlikheid het om een groot vuur aan die brand te steek. En dit is waaroor oom Frans, dominee Frans vandag met ons gesels. Wees versigtig, en onthou, een klein vonkie kan een groot vuur begin. Dis een voorreg om weer verbore hier voor u te kan staan, is lekker achter die kansel. In my gedagtes sien ek Striata'se mense hier, tot door achter by die konsistorie. Ek kan ook in my gedagtes Verhooikerkse mense sien, tot daar bo op die galerij. Dis een voorreg om ook op hierdie manier saam met julle te kan wees, selfs al is ons nie regtig fisies by mekaar nie. Kom ons loof die Here deur saam te sing 'n vonklied wat sê heilig is die Heer. En daarna gaan oom Kobi vir ons bid, waarna Doreen vir ons Handelinge 2 vers 1 tot 4 gaan lees.
Ons Vader wat in die hemel is, ons bid u seën af op uw woord wat vanochtend na ons toe sal kom. Jesus Christus, verlos ons van ons sonde en ongeregtighede en maak ons ontvanklik vir uw heilige woord. O Heilige Gees, skep in ons die nieuwe lewe, ontvlam ons harte, o Gees, dat ons brandende vir u en die koninkryk sal wees. Maak ons harte en gedagtes nuut. Staan ons in ons swakhede by, want ons weet selfs nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Wees met ons in hierdie grendeltydperk. Dink in die besonder aan die siekes en die armes. Gee asseblief uitkoms, Heer. Ons glo vas dat u lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard, niks sal ons van u liefde kan skei nie. Spreek, Here, ons luister. Amen. Handelinge 2 vers 1 tot 4. Die uitstorting van die Heilige Gees. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar een geluid uit die hemel soos van geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Allemaal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. Ek vertel die story van Kaal en Eli, wat hulle droom gerealiseer het om na hulle aftrede vir hulle een plaasie te koop, waarop hulle met simmentalers geboer het. Die avontuur van 'n droom wat waar word, van om saam op die plaas te wees, saam te werk, in die natuur daar buiten te wees, was vir hulle net fantasties gewees. Maar toe gebeur die verkeerde kant van die lewe ook met hulle. Droogte tref hulle, verloor baie van die vee, en toe raak Kaal nog siek ook, en hy sterf. Eli was hartseer, sy het so baie verloor, sy was moedeloos, sy was depressief. Wat maak sy nou? En hierdie gevoel van verlatenheid, van 'n onsekere toekoms, van moeg gesukkeld wees, van 'n gevoel van ek kan nie meer nie, het die hele tyd in haar hart geleef. En sy was besig om letterlik alles te verloor. En toe eendag is daar 'n klop aan die deur. En voor haar staan 'n prospekteerder. En hy sê vir haar dat hy met jou op haar grond rondgekyk het en dat daar 'n groot oliebron hier reg onder haar voete lê. Eli se story is ook die story van die disippels in Handelinge 2. 'N story van avontuur, 'n story van 'n nuwe lewe wat hulle saam met Jesus begin het, alles agtergelaat en hom gevolg. 'N story van 3 jaar wat hulle saam met hom geleef het, al die avontuur, al die pret wat hulle gehad het, met die wonderwerke en alles wat Jesus gedoen het. En toe, die verkeerde kant van die lewe, die kruisiging, en toe weer die opstanding, die vreugde daarvan, en nou weer die hemelvaart, wat hy weer weg is, en nou weer die vraag, wat nou? En dan die uittorting van die Heilige Gees wat soos vonke op hulle, so 4 vlamme op hulle koppe gebrand het, of bo hulle koppe verskyn het. Die vonk van die Heilige Gees, wat dan vir hulle ook nuwe moontlikhede kom oopmaak het. En dan weet ons dat hulle gaan preek en dat deur hulle, wat hulle daar gedoen het, daar 'n rimpeling effek plaasgevind het, wat tot in alle ewigheid nooit gestop sal word nie. Die story van Eli is ook die story van die disippels, maar is ook ek en jy sy story. Partykeer leef ons in hierdie avontuur, alles gaan goed en dit borrel in ons van opwinding,
En dan kom die verkeerde kant van die lewe. Ek praat nie net nou van Corrie nie. Corrie is op hierdie stadium redelijk alles oorheersend, maar die verkeerde kant van die lewe, soos verliese wat ons lei, nie net van gezondheid nie, maar ook waar ons baie keer saam met van ons vriende langs 'n oop graf moet staan. Verliese wat ons lei met finansies, gezondheid, liggaam, mag, dat is so baie keer wat ons verloor en dan maak het so seer. En soms kry ons seer deur ander mense, mense wat ons bevoeter en die lewe wat sommer net baie keer skeef draai om ons. Dan natuurlik ook baie keer maak ons ander ook seer. En dan is daar ook hierdie verkeerde kante van die lewe waar dinge net eenvoudig buite ons beheer gebeur, want ons net, daar is net niks wat ons daaraan kan doen nie. Dan is ons saam met Ellie en saam met die disippels soms hartseer, moedeloos, depressief. Ons voel alleen, ons is onseker, ons is moeg gesukkel, ons kan nie meer nie. Staan voor die Here en sê, Here, hier staan ek, ek kan nie meer nie, ek weet nie meer wat ek kan toe om te gaan nie. Solank as wat jy net eerlik is met jouself, is hierdie emosies ok. Dis normaal, ons allemaal gaan op sekere stadiums daardeur. Maar die vraag is, wat nou? Wat maak ek in hierdie hartseer, moedeloos, depressie, onseker, moeg gesukkel? Wat maak ek in hierdie tye? Goeie nuus wat Handelinge vir ons kom gee, is dat die vonk van die Heilige Gees is ook vir jou. Die Heilige Gees is by jou, hy is binne in jou, jy is nooit alleen nie. Die vonk van die Heilige Gees kom, maak nuwe moontlikhede vir jou oop. Nuwe avonture saam met God en sy mense. Die disippels, daardie uitstorting van die Heilige Gees, het 'n beweging in die gang gesit wat 2000 jaar later, ja tot in ewigheid, soos 'n veldbrand sal versprei. Die vonk van die Heilige Gees is ook vir jou. Maar hierdie vonk stel vir jou voor 'n keuse. Ellie, toe sy gehoor het van die olie onder haar voete, wat nog heeltyd daar was, kon sy dit geïgnoreer het en maar net aangegaan het met haar sukkel en die vraag van wat nou. Die disippels, nadat die Heilige Gees op hulle uitgestort het, het 'n keuse gehad. Hulle kon vol vreugde huis toe gegaan het en die evangelie vir hulself gehou het. Die Heilige Gees is ook vir jou. En dit stel jou voor 'n keuse met die vraag, wat van jou, wat gaan jy hiermee doen? Hannes, Koen en Stian het net vir ons by die kindermoment geillustreer hoe om 'n vonkie te maak en dan het Koen en Stian daardie vonkie aangeblaas. Ons het 'n keuse of jy die vonk wat die Here tot jou beskikking stel gaan uitdoof en of jy hom gaan. Jy kan kies om hierdie vonk uit te doof deur te bly soos wat jy is, aan te gaan asof niks gebeur het nie, of om hierdie vonk aan te blaas sodat die rippling effek van die Gees in jou lewe sal uitkring tot aan die einde van hierdie wêreld. Die vonk van die Heilige Gees is ook vir jou. Jy moet kies of jy die verkeerde kant van die lewe alleen of saam met God en sy kinders en sy teenwoordigheid gaan hanteer. Kom ons bid saam. Gees van God, dankie dat U in ons woon en ons daagliks heilig. Troos ons en sterk ons. Leer ons, lei ons. Vorm ons tot U eer. Amen. Hierdie stadium in die erediens gebruik ons gewoonlik om dankoffers op te neem. Ek wil van die geleentheid gebruik maak om vir elkeen van julle wat steeds in hierdie tyd julle bydrae lewer, baie dankie te sê. Die bydraers kan ons nou nie vanoggend opneem nie, maar jy is baie welkom om dit in die bankrekening in te betaal. Jy kan SnapScan gebruik.
Jy kan 'n bottel of 'n houer by die huis hê waar jy dit kan insit en op later stadium gaan inbetaal. By Striata in die voorportaal is daar nog steeds die kus onder die kruis waar jy jou offergawe kan ingooi en daardie kus word dan nou hierdie donderdag weer leeggemaak sodat dit by die kerkkantoor inbetaal kan word. En dan kan jy dit ook by die kerkkantoor gaan inbetaal. Vrydag tussen 9 en 12, dieselfde tyd wat jy ook sop daar kan gaan neersit, kan jy daar gaan inbetaal. Ongelukkig kan jy nie self in die kerkkantoor ingaan nie, maar daar deur die tralies sal hulle wel vir jou kan help. Kom ons loof die Here met 'n pragtige lied, In die hemel is die Heer. Steek vanoggend hierdie kers aan as 'n simbool daarvan dat die vonk van die Heilige Gees ook vir jou is
Jij kan kiezen of je die vonk gaan laat brand en gaan aanblaas en of jy hom gaan uitdoof. Ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede. Mag die Here jou seën met 'n ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy uit die diepte van jou hart kan gaan leef. Mag die Here jou seën met 'n woede oor onreg, onderdrukking en uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en onreg ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan help verander. En mag die Here vir jou seën met genoeg waagmoed om te kan glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat jy dinge sal kan doen wat ander mense gedink het nie gedoen kan word nie. Amen.